Goeiemôre. Ja. My naam is Etienne. Ek is van Pro Electrics. Ons is 'n elektriese maatskappy wat alles aan die elektriese kant doen. Ons doen kommersiële en ook enkelfase elektrisiteit sowel as die COC's wat daarmee gepaard gaan wat mens vandag moet hê, anders kan jy nie jou eiendom van eienaar verwissel nie. Julle kan ons ook roep vir enige aanbouings, verbouings of herstel op die van enige elektriese toerusting. Wat ons ook in spesialiseer is wat hulle noem 'n sub prepaid meter. Nou wat 'n sub prepaid meter behels is dat is 'n meter wat jy koop wat jou eiendom is. Maar dit is vir situasies waar jy byvoorbeeld jou dubbel garage omskep in 'n tuinwoonstel of jou 'n studentewoonstel agter in jou erf en iets in daai lyn. Daar's altyd 'n bakleiery met die krag wat die persoon gebruik. Nou as jy my meter ingesit het, koop die persoon sy elektrisiteit deur die apps of by Checkers of by Pick n Pay en dan die tweede van die maand word al daai geld aan die eienaar van die huis terugbetaal. Met ander het niks te doen met die munisipaliteit nie, dis heeltemal 'n privaat meter, maar dit spaar jou die ongerief om elke keer 'n metertjie te gaan lees of te skat of iets in daai lyn en met 'n bakleiery elke maand te sit van ek het nie so baie krag gebruik nie. Dis presies dieselfde meters wat die munisipaliteit gebruik, is net 'n ander sagteware manier wat hulle doen sodat al die geld wat deur die meter gaan word dan op die einde van die maand die tweede in jou rekening terugbetaal sodat jy die kragrekening gaan betaal. Dis meters wat baie populêr begin raak, veral hoe duurder die krag begin raak, hoe meer moet mens kyk daarna. En as jy enige behoefte het in daai geval, gee vir ons 'n lei of kontak my dan kan ons gaan kom kyk. Wat is die prys van so 'n ding? Jy kry twee tipe meters. Die een is 'n enkelfase meter wat jy in jou normale huise sit. Hy is 1850 geïnstalleer. En dan kry jy die driefase meters wat meer is vir die groter huise of plase, plotte en fabrieke. Hulle werk uit so R3800 per meter. En as jy hom een keer gekoop het, is dit klaar. Daar's nie huur in hom betrokke of enigiets nie. Dit is dan logies as jy huis leeg staan, kom maar die geld uit. Maar daar is niks huur of enigiets nog betrokke nie. Jy betaal ook nie daarvoor nie, die tenant pay. Dis hoe die manier werk. Hy het twee voordele, sorry. Hy het twee voordele. Die een is dat jy kan jou eie tarief bepaal en die ander een is hy werk van 'n webwerf af wat jy kan gaan kyk hoe perform jou meters. Nou die tarief bepaal is, mens moet altyd onthou die persoon wat by jou huur betaal nie vir die vullis nie, betaal nie vir die water nie, betaal nie vir die erfbelasting. Met ander jy kan hom bietjie hoër maak sodat jy bietjie meer inkry. Jy's in beheer van jou meter. Dis niks wat vas is nie. Okay. Dankie.